Jannie Baardbos voel soos 'n onversorgde versorger. Dis hoogtyd dat sy hou van haar voorkoms. Vandat ek 5 jaar oud is in pleegsorg gewees en daar is vir my altyd gesê, jy sal nêrens kom in die lewe nie, want jy beteken nie iets nie. Die double moisture face cream is ideaal vir iemand wat se vel reeds sensitief is van dehydrasie. Dit is Glam Guru, hierdie Sondag aand 5:30 op Kyknet. Mooi wees was nog nooit so maklik nie.